In die volgende paar lesse gaan ons graad 12 inverse funksies bespreek. Al die voorbeelde wat ons gaan bespreek kom uit die graad 12 Mind Action Series handboek. Ons gaan die inverse van 'n lineêre funksie of die reguit lyn, die inverse van die kwadratiese funksie of die parabool en die inverse van 'n eksponensiële funksie bespreek. Kom ons kyk na die eerste voorbeeld. 'N pol die inverse as fx 2x plus 1 is. Nou hierdie is die notasie vir inverse funksie. Jy sal sien dit is 'n f met 'n eksponent wat lyk soos 'n minus 1. So, ons gaan sê vir f is y gelyk aan 2x plus 1. As ons die inverse soek, dan gaan x en y en y en x omruil. Maar ek wil nog steeds vir y die onderwerp maak. So om die inverse te kry, skryf ek kom som hier so onder en nou gaan ek vir x en y omruil. X is gelyk aan 2y plus 1. Maar ek wil nog steeds hierdie y die onderwerp hê. So ek wil hom nog steeds alleen kry. So ek gaan sê 2i is gelyk aan x minus 1 as ek die 1 oorgegooi het. Laaste stap om y alleen te kry, deel reg deur met 'n 2. En daar is my finale antwoord. Dit is redelik eenvoudig en hierdie inverse is 'n reguit lyn en die oorspronklike is ook 'n funksie en dit is ook 'n reguit lyn. Voorbeeld 2 sê, gegee die funksie fx min 3x plus 3, bepaal die vergelyking van die inverse. Ons begin weer, ons skryf vir my oorspronklike funksie is y gelyk aan minus 3x plus 3. Onthou, as ons nou die inverse wil hê, gaan ons gou-gou vir x en y omruil. X is gelyk aan minus 3i plus 3, maar ek wil nog steeds vir i die onderwerp maak. So 3i is gelyk aan minus x plus 3. My laaste stap is om regdeur met 3 te deel en daar is die vergelyking van my inverse. My inverse is 'n reguit lyn en my oorspronklike is ook 'n reguit lyn. Die volgende deel van die vraag sê skets die grafieke van f en sy inverse op dieselfde asstelsel. Toon die simmetrieas. Nou die simmetrieas is hierdie lyn wat reg deur die middel gaan en ons noem hom y is gelyk aan x. Om die inverse en sy oorspronklike funksie te teken, sê ons soek die x-afsnit en ons soek die y-afsnit. As jy die twee afsnitte het, dan is dit baie maklik om jou reguit lyn te skets. Om die x-afsnit te kry, maak jy vir y 0 en jy los op vir x. Minus 3x gelyk aan minus 3. My x-afsnit is dan 1. My y-afsnit maak ek vir x 0 en ek los op vir y. Daar het ek my y-afsnit en my x-afsnit. Vir die inverse is dit nou lekker eenvoudig, want nou kan ek net my x en my y omruil. Want dit is waaroor wat ons heeltyd toepas met inverse funksies. So my x is nou 3 en my y waarde is nou 1. Beide het omgeruil. Nou moet ek gou-gou daai punte gaan plot. 'N 1 en 'n 3 op die x-as, 'n 1 en 'n 3 op die y-as. Vir my oorspronklike funksie is my x-afsnit 1 en my y-afsnit is 3.
verbind my 2 en daar het ek my oorspronklike funksie. Vir my inverse funksie is my x afsnit 3 en my y afsnit is 1. Hier is dan my inverse funksie. Hierdie lyn wat ek al reeds hierso ingeteken het, is die simmetrieas. En die twee lyne is refleksies van mekaar om hierdie simmetrieas y is gelyk aan x. Die volgende vraag sê bepaal die koördinate van die snypunt van f en sy inverse. Nou, op hierdie skets is al drie lyne sny op dieselfde punt. Ons moet nou die koördinaat van daai punt gaan uitwerk. Die maklikste manier om hierdie te doen is om te sê waar is die snypunt van my oorspronklike funksie en my simmetrieas? Want hulle sny tog op dieselfde punt. Ons kan hulle dan gelykstel aan mekaar. Minus 3x plus 3 is gelyk aan x. Gooi die x oor. Gooi die 3 oor. Dit wil sê x is gelyk aan 3 op 4. Op hierdie simmetrieas is y mos gelyk aan x. So as ek my x-koördinaat het, dan weet ek my y-koördinaat gaan dieselfde wees, ook 3 op 4. Dit wil sê die snypunt in koördinaatvorm is 3 op 4 en 3 op 4.